Hallo julle, Mamma Estelle hierso. Graag kom gesels ek met julle oor sinsoorte. Sinsoorte is die verskillende tipe sinne wat ons gebruik om verskillende bedoelings of emosies uit te druk. Elke sinsoort het 'n spesifieke doel en eindig met 'n sekere leesteken. Okay, kom ons kyk na ons eerste sinsoort. Ons eerste sinsoort is 'n stelsin. Wat is 'n stelsin? 'n Stelsin is 'n sin wat iets sê of iets vertel. Die sin gee inligting of feite. Die sin begin altyd met 'n hoofletter en die sin eindig met 'n punt. Die sin sê vir ons wat iemand doen, dink of voel. En die spreker in die sin stel iets. Daarom noem ons dit 'n stelsin. Okay, die stelsin, die onderwerp in die sin kom eerste. Met ander woorde, wie of wat doen iets. Die werkwoord kom na die onderwerp. Wat word gedoen? So kom ons kyk na twee voorbeelde. Die kinders speel in die park. Kinders is ons onderwerp, want dit gaan oor die kinders. Speel is ons werkwoord, so wat doen die kinders? Die kinders speel in die park. Die hond hardloop in die tuin. Hond is ons onderwerp, want dit gaan oor die hond. En hardloop is ons werkwoord, so die hond hardloop in die tuin. So onderwerp, wie of wat doen iets? Die hond doen iets. En wat word gedoen? Die hond hardloop, so dis ons werkwoord.